So van geboorte af is jy blootgestel aan die samelewing, aan jou ouers, aan die kerk, aan klomp goed wat jou geprogrammeer het. En dis hoekom dit het gaan vas lê in jou onderbewussyn. Dis waar die rekordhouding is. En onthou, hoe meer dit herhaal is, het dit patrone geword, het dit jou oortuiging, jou belief system geword wat deur jou onderbewussyn net herhaal word. En dis hoekom jou onderbewussyn bepaal jou emosies, bepaal jou beliefs, bepaal jou uitkyk, bepaal jou reaksies, jou optrede. Alles kom vanuit jou onderbewussyn net. En dis hoekom dit so belangrik is dat jy dit moet verstaan. Dit is hoekom jy dink jy doen nuwe keuses. Maar as jy weer sien, dan herhaal dieselfde patroon in jou lewe weer. Of dit is in verhoudings, of dit is in vriendskappe of wat ook al, of in gewoontes, want jou onderbewussyn werk net met die vaste programme wat van kleins af al vasgelê is.